Alleen skyn die son, alleen hang die maan, alleen blink 'n ster. Alleen is tog so ver. Die hond blaf een kant, alleen klop 'n hart, verlate lê die skrywer, een kant die alleen as dit reën. Alleen die bontrokkie, alleen die kantgordyn, alleen die plaashuis, eensaam die ou kombuis, die nagdier sonder metgesel, alleen soos 'n bosveldvuur, alleenig in die middernaguur, opgesluit tussen die skare. Alleen is nie eensaam nie.